Vrienden, goeiemorgen. Dit is donderdag 7 januari. Ons is bij Koffiekuier 287. Ons gaan vanoggend bietjie twee kort perikope saamlees uit Matteus 2, dan vers 13 tot en met 18. Twee gedeeltes wat vertel oor die vlug van Jozef en Maria met die Christuskind naar Egypte. En dan ook die tweede gedeelte wat ietsie verpraat oor die kindermoord wat Herodes dan nou bewerk het. Kom ons lees Matteus 2 vers 13. Nadat hulle vertrek het, dis nou die sterrekijkers wat aan Jesus die eer kom bring het, het daar een engel van die Here in een droom aan Jozef verskyn en gesê, staan op, neem die kindjie en sy moeder en vlug naar Egypte toe en bly daar totdat ek jou sê om terug te kom. Want Herodes is van plan om die kindjie te soek en hom dood te maak. Jozef het toe opgestaan en in die nacht die kindjie en sy moeder geneem en naar Egypte toe vertrek, daar geblei tot die dood van Herodes. Soos vervul wat die Here deur 'n profeet gesê het, uit Egypte het ek my seun geroep. Dis natuurlijk een aanhaling van Hosea. Dan die tweede gedeelte, die tweede perikoop, sê toe Herodes achterkom dat die sterrekijkers hom in die steek gelaat het, het hy woedend geword. Hy stuur toe soldate en laat in Bethlehem en die hele omgeving al die seentjies van 2 jaar en jonger doodmaak, ooreenkomstig die tyd wat hy nou keurig by die sterrekijkers uitgevra het. Dan woorde vriende, dit beteken dat Jozef en Maria toen nou al voor 2 jaar in Egypte gevlug het, daar weggekruip het. Toe is die woord vervul van die Here deur die profeet Jeremia gesê het, een gekerm word op rame gehoor en gehuil en een groot gejammer, Rachel treur oor haar kinders en wil nie getroos word nie, omdat hulle nie meer daar is nie. Dit gaan nou oor die klomp kinders, seentjies wat nou vermoor is. Ek sit en denk nou somme hier die gedeelte oor die kindermoord was my eerste preek wat ek as derde of vierde jaar student in Nylersdrift gemeente destijds gedoen het, met ek hierdie tekstgedeelte gebruik. Vers 13 en 14 sien ons hoe die Here beslissend optree met die groeiende bedreiging wat Herodes gehad het. Herodes het ons gister gesê was nou nogal een moeilike ou gewees wat rarig nie, hy het die dinge nie goed gedoen nie, hy was vreedaardig gewees en dit het gekom vanuit die ding dat hy nie regtig die koning oor die Jode was, maar dat hy deur die Romeine aangestel is as koning. So God weet van Herodes bedreiging en sy planne wat hy maak en dan tree die Here op en hy begelei vir Jozef met die Christuskind en Maria om na Egypte toe te vlug. Nou is dit nogal interessant vriende dat die mens sien dat Jesus se naam die kindjie elke keer voor Maria genoem word en dis eintlik 'n aanduiding van waaroor dit gaan. Dit gaan oor die beskerming van die Christuskind in die eerste plek. Nou dis ook ironies dat die Here vir Jozef sê vlug Egypte toe, want ons onthou mos nou die volk Israel is juist uit Egypte gebring na die beloofde land toe. So die plek van waar af die volk gevlug het destijds, word die plek waar die Christuskind eindelijk ontvang en beskerm word. Toe die tyd ryp is, laat God natuurlijk vir Jozef weer terugtrek, en so word hierdie belofte van Hosea in hoofstuk 11 vers 1 dan ook vervul. En so ek sê, dit was om tenminste 2 jaar gewees, want 2 jaar het Herodes die kinders van 2 jaar en jonger laat doodmaak oor inkomstig die tyd wat hy dan nou gereken het, Christus' geboorte en hoe oud die kind dan nou kon gewees het al. Dan vers 15 tot 18 vertel vir ons nou juist van waartoe hierdie Herodes knaap in staat was, een wrede, een magsbehepte karakter. Blykbaar het keizer Augustus al gesê dat hy eerder Herodes se vark as sy seun wil wees. Nou, hoorde mooi bietjie iets van die sinspeling daarin, he. Herodes sal sy varke beter behandel as wat hy sy kinders behandel. En is interessant, vriende, die woord vir vark en die woord vir seun in Grieks is baie na by mekaar en eindig al twee met die eos uitspraak, die goiros en die eos, wat eindelijk een verwysende stamwoord is. Nou, mens sal kon sê, dalk is seens maar so bykie van varke in elk geval, maar excuse nie, ek maak so maar net een opmerking daar oor. Herodes is een wrede keizer gewees, een regeerder. Hy was blykbaar daartoe in staat gewees, hy het by geleentheid van sy eie familielede en van sy vriende laat vermoor, as hulle in sy politieke loopbaan pad staan, as hulle die lewe vir hom moeilik gemaak het.
daar is 'n klomp onskuldige mense wat hy in sy lewe tereggestel het of te laat tereggestel het, het hy ook by verskillende gedeelte, onder andere drie van sy eie seuns en sy gunsteling vrou, koelbloedig laat vermoor, omdat hulle net nie gedoen het wat hy wil gehad het nie, of goed gesê het, waarvan hy nie gehou het nie. So vir Herodes was geweld die oplossing vir enige probleem, die enigste manier om te regeer. En so ek gesê het, onthou nou wat ons gister ook gepraat daaroor, Herodes was nie 'n ras echte Jood nie, hy was nie regtig koning van die Jode nie, hy is deur die Romeine aangestel as koning van die Jode ook. En dan vertel ons teks van hierdie heftige reaksie, wat Herodes getoon het op die sterrekijkerse verraad. Onthou ons nou, hy het vir hulle gesê, gaan dan nou, as julle die kind kry, laat weet vir my, sodat ek ook kan gaan hulde bewys aan hom, sy voorwensel wat hy daarvan het. Maar as hy dan nou agterkom dat hierdie sterrekijkers met 'n ander pad teruggekeer het, dat hulle nie vir hom kom sê het waar die Christus kind is nie, dan begin hy met hierdie komplot om op 'n manier te sê, maar dan moet ek hierdie kind op 'n ander manier kan uitroei. En sy oplossing daarvoor is, hy gee hierdie wraaksugtige, hierdie koelbloedige bevel, dat alle seentjies van 2 jaar en jonger in die hele omgewing van Bethlehem doodgemaak moet word. Eenvoudig doodgemaak moet word. En die gebeure word ook dan as 'n vervulling van die ontsteltenis van die profeet Jeremia oor Ragel se kinders geïnterpreteer. 2 kort perikope wat ons vanoggend saam lees, wat vertel van Josef wat met die Christuskind en Maria gevlug het na Egipte toe, juis om dan nou hierdie planne van Herodes op die ou end te ontduik, dat die Christuskind kan bly leef. Vriende, wat leer ons vandag uit hierdie 2 gedeeltes uit? Ek dink die eerste is wat ek so half ironies gesê het in die begin, dat die plek waarheen 'n mens baie keer vlug, juist die plekke is wat die mens nie naartoe sou wou gaan van nature nie. Daar is hier en daar van die kommentare wat ook oor hierdie ding skryf, nie baie nie, maar dit het my nogal geraak, die feit dat die volk Israel uit Egipte uitgebring is, verlos is uit die mag en die oorheersing van Egipte, maar dat wanneer die Christuskind se lewe bedreig word, dat God vir Josef hulle sê vlug Egipte toe. En ek dink ons moet daai ook iets van ons eie lewe leer, dat ons die goed wat ons van weghardloop, die goed wat vir ons swaar is, die goed wat vir ons moeilik is, dalk tog op 'n manier ook maar partykeer in die oë moet kyk en sê, weet jy, dis dalk juist die tyd vir groei, dis juist die tyd waarin ek beskerm en ontwikkel word, sodat ek die lewe voluit beter kan leef. So 'n bietjie van 'n kantlyn opmerking, maar ek het tog gedink ek wil dit graag vanoggend met jou deel. Die tweede is natuurlik die reaksie van die Herodese van ons tyd. Daar's baie mense wat die Christuskind wil dood hê. Daar's baie, baie mense in hierdie wêreld, veral vandag se tyd, wat nie tyd en plek het vir God in hulle lewe nie. En wat by wyse van spreek eintlik enigiets sal doen om ook vir Jesus te vermoor, om hom uit die weg te kry. En dan moet ons die vraag vra, aan die een kant, wat doen ek en jy om Christus te beskerm, om sy naam, sy eer in ere te hou, maar aan die ander kant ook, hoe vertrou ons baie keer die Here in moeilike omstandighede om te sê, maar hy sal sorg, hy sal vir ons dra. As ek maar weer so 'n bietjie kan aanhaak by die hele COVID-19 ding, vriende, dis my regtig ontstellend oor hoeveel mense ons ken, lidmate, vriende, wat nou positief toets. Dit lyk vir my regtig asof die ding so 'n bietjie hand uitdruk op 'n manier. En dan is die mens maklik geneig om in sak en as te gaan sit en te sê, maar daar is nie meer hoop nie. Daar is hoop natuurlik, want God is na alles nog steeds die een aan wie ons hoop kan vastmaak. Ons moet doen wat ons kan, menslik gesproke, ons moet versigtig wees, ons moet veilig bly, bly by die huis as dit enigszins moontlik is. Maar ons moet ook die Here vertrou, dat hy vir ons die verantwoordelikheid gegee het om versigtig te wees, maar dat hy ook vir ons sal beskerm. Dat hy vir ons deur sal dra, ook deur hierdie kindermoord wat ons in ons tyd het. Mag ek en jy vandag leef met die wete dat God se planne, eintlik alle menslike planne, een vooruit is alreeds. Dat God met ons 'n besondere pad loop en dat ons net kan sê, wat doen ek en jy om Christus lewend te hou in hierdie wêreld, in ons gesinne, in ons families, waar by die werk, waar jy ook al is, sonder om te dweep
maar waar en hoe hou ons Christus levend, zodat mensen ook tot geloof in die Heere Jezus kan komen. Kom ons vraag dat die Heere voor ons vandaag ook deur sy Gees sal help, om inderdaad as sy disciples op hierdie vlak te leef elke oomblik. Vader, baie dankie dat ons vanmorgen ook vir u kan stil raak en Heere Jezus, dat ons kan weet dat u lewe nie Herodes se planne nie, nie die kruis het op Golgotha nie, niks kan u lewe weggeneem het nie. En daarom kan ons aan u vashou met ons hele lewe. Kan ons u vertrou vir die moeilike omstandighede, die uitdagende omstandighede waarin ons leef. Selfs al voel ons soos die vroue wat kerm en kla oor hulle kinders wat gesterf het destyds, dan kan ons ook in ons omstandighede weet, Here, ja, dis nie altyd maklik nie, dis partykeer baie, baie moeilik, maar u is daar, en u sal vir ons ook ander kant uitbring. U sal vir ons as u kinders en binnen u koninkryk beskerm. Dankie Vader, dat ons ook die plekke wat partykeer vir ons moeilik is, die plekke van waar vir ons wil wegvlug, dat dit juist 'n plek raak waar ons 'n tuiste kry, waar ons beskerm word, en dat ons dalk hierdie moeilike omstandighede ook nou met omhelsend sê, maar wat leer ons van onsself? Wat leer ons van God? En wat leer ons van ons roeping ook in hierdie lewe? O Heilige Gees, ons bid dat u met ons sal wees vandag, en dat u vir ons sal bewus maak van u teenwoordigheid elke oomblik. Daarom bid ons dit alles in u naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n lekker dag verder. Dit lyk vir my dat groot dele van ons land goed reën gehad het die afgelope week. Hier by ons ook weer so paar druppels deur die nag geval en die moontlikheid van nog reën wat val. My gebed is saam met die ouens wat nog nie reën gekry het nie, dat die Here regtig ook sy genade by julle groot sal hou. Ons lees môre dan die tweede gedeelte daarvan van hoofstuk 3, ag van hoofstuk 2, die terugkoms uit Egipte, en dan gesels ons so 'n bietjie oor die feit dat Jesus dan nou die Nasareener geword het. Lees gerus daar vers 19 tot aan die einde van hoofstuk 2. Ons sien mekaar môreoggend. Geniet jou koffie en hoop jy het 'n wonderlike dag verder. Mooi loop.